Okay. Right, daar is ons die eerste twee se antwoorde. Ek dink nie daar's probleme nie. Ek het bietjie laat begin rekord vir die van julle wat by die huis is. So kyk maar net daar die raaklyn koord, die koord wat hom onderspan en die hoek wat die koord met die raaklyn maak. Wys vir wat se een is dit. Okay, die moeiliker enetjie was voorbeeld 3 gewees. Wat ek net sy skets daarso opkry. So die hoek wat ek wil bereken is x. X is in die klein driehoekie. Hy word onderspan deur BD. BD maak 'n hoek met die raaklyn wat B1 is, maar nou het ek nie B1 nie, want by die ander het ek elke keer daai hoek gehad. Maar die hoek wat ek het is 54. Hy word onderspan deur BF en BF maak daai selfde hoek B1 met die raaklyn. So ek kan sê dat B1 is 54 oor raaklyn koord. En dan as ek B1 het, dan kan ek X gaan kry, ook met raaklyn koord. So ek gebruik hom eers in die groot sirkel, kry die antwoord en dan gaan ek na die klein sirkeltjie toe. So ek sê B1 54 raaklyn koord. En dan sê ek X is 54 ook vir raaklyn koord. Nee, jy gaan nie gelykbenige driehoek en gelyke koorde en gelyke hoeke is nie dieselfde nie. Wat jy wel kan sê by gelykbenige driehoek is jy gaan, want dit gaan meeste van die tyd jou radiusse wees, wat dan maak dat dit 'n gelykbenige driehoek is. So jy gaan net sê OA is gelyk aan OB radie en dan is dit vanselfsprekend 'n gelykbenige driehoek. So nou hoef jy nie weer te sê gelykbenige driehoek nie. Ek neem aan dat GF is parallel. Nee, ek wou nou net iets daaroor sê. Ja. EF kan miskien parallel wees aan CD. Dit kan moontlik wees. Maar jy mag dit nie gebruik nie. Want hulle het dit nie vir jou gesê nie. So as mens op die ou einde al die hoeke het, dan miskien is dit dan nou so dat hy parallel is, maar jy mag nie parallelle lyne se eienskappe gebruik om hom te bereken nie. Dieselfde wat ek daarbey ook wil sê is CEFD is 'n vierhoek. Dis 'n vierhoek, maar dis nie 'n koorde vierhoek nie. Koorde vierhoek is as daai op die punte of op die sirkelrand is van dieselfde sirkel. So hy's nie 'n koorde vierhoek nie. Wie kan vir my help om y se waarde te kry? Okay, binnehoeke van 'n driehoek en dan aangrensende hoeke op 'n reguit lyn. Wat mis jy as jy binnehoeke van 'n driehoek gebruik en aangrensende hoeke op 'n reguit lyn? Buitehoek van die driehoek, nê? Nee, maar jy sal al jou punte kry met daai metode. Maar hy was die buitehoek en hy is gelyk aan die teenoorstaande binnehoeke se som. So hy's 92 buitehoek van die driehoek. Jy gaan hulle begin vinniger sien. Almal reg? Okay. Hierdie, ek kan nou nie onthou of ek het gesê nie, maar hierdie kom uit jou handboek uit. So alkom ek kom vir jou afgerol het, is dat jy kan lekker teken op jou sketse. Want meetkunde gaan oor kleure, jy kan highlighters gebruik, kleurpenne, whatever om die goeders wat dieselfde is aan te dui en so aan en so aan. Daai is 'n omgekeerde, ons gaan nie nou kyk na omgekeerdes nie. Okay, maar dit is maar net om te sê hierdie hulle sal byvoorbeeld vir jou vra as hier 'n sirkel is A B C, is daai lyn 'n raaklyn aan hom. Dan mag jy nie 'n sirkel se eienskappe gebruik nie. Dan moet jy op 'n ander manier byvoorbeeld wys dat daai hoek en daai hoek is gelyk aan mekaar. Nee, jy kan nie, hierdie een is nou nie ene nie. Maar dit is soos daai wat ons gister sy omgekeerde gedoen het van die vierhoek. So ons wil bewys dat dit 'n vierhoek is, maar jy mag niks gebruik van vierhoeke om te bewys hy's 'n vierhoek nie. So ons het die driehoek eienskappe gebruik. En toe gaan kyk ons, okay, is die teenoorstaande hoeke supplementêr. Onthou jy hom gister? So dit kom op dieselfde neer. So later by hulle kom.
Ja, dit was in die video gister wat ons gedoen het. Ja. Maar ons gaan, dit help nie, ons gaan dit nou probeer doen as ons nog nie ingeoefen is met ons oë op hierdie nie. So doen eers hierdie. Kas. Vraag 1. Nou ek gaan vraag 1 en 2 saam met jou doen. En dan gaan jy vraag 3, 4 en 5 vir my doen vir Dinsdag. O ja, so ons gaan alles nou doen. Okay. Julle is gelukkig, want hoe meer tyd jy in die klas het om dit te doen, hoe beter. So julle gaan mekaar kan help en ek is okay en mens nudge net in die regte rigting. Die eerste ene. Gaan jy nou jouself afvra, het hy 'n middelpunt? Ja, hy het 'n middelpunt, so ek weet ek kan my middelpuntstellings gebruik. Nou kom ons recap het gou vinnig op ons stellings. Die middelpuntstellings is eers die lyn van die middelpunt op 'n koord. Moet hulle of vir jou sê hy halveer hom, dan sy loodreg, of hulle moet vir jou sê hy is loodreg, dan halveer hy hom. As hulle niks sê van enigiemand van dit nie, dan is dit nie een van hulle nie. Die tweede ene is die hoek by die middelpunt is 2 keer so groot as die hoek by die omtrek. Die derde ene is 'n hoek in 'n halwe sirkel is 90 grade. Dan die koorde vierhoekstellings, dis eers die crisscross ene, nê, selfe ma en pa, selfe kinders. Dan is die teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek, dan moet daai koorde vierhoek toe wees om die binnehoeke te kan gebruik. Dan is dit die buitehoek van die koorde vierhoek is gelyk aan die teenoorstaande binnehoek. Dan die raaklynstellings is die raaklyn en die radius wat loodreg is op mekaar altyd. Hulle hoef niks meer vir jou te sê nie. Dan raaklyne uit dieselfde punt uit is ewe lank. En dan die laaste een raaklyn koord, né, die wat ons nou net geoefen het. So dit help eers jy kyk vir 'n raaklynstelling hier nie, want jy is nie 'n raaklyn nie. Is hierso 'n lyn van die middelpunt op 'n koord? Ja. En daar's 2, nê. By die een halveer hy en die ander een is hy loodreg. So stelling 1 ping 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 hierso. Is daar 'n hoek wat gevorm word by die middelpunt deur 2 lyntjies wat byvoorbeeld soos 'n radius, 2 radiusse is wat die hoek vorm? Nee, daar is nie. So jy het dit nodig om hoek by die middelpunt, hoek by die omtrek te kry. So daai stelling is ook nie hier. Is daar deursnee? Nee. So kan jy sien, dis obvious en duidelik, hier is net stelling 1. Nou ek hou eintlik glad nie van hierdie vraag 1 nie. Want dit laat julle dink julle kan konstruksies doen. En jy mag nie konstruksies doen nie. Die enigste konstruksie wat ons hier doen is ons gaan radiusse insit. Want 'n radius se lengte is almal dieselfde in dieselfde sirkel. So dis al wat jy kan konstruksie maak, is net 'n radius. Jy kan byvoorbeeld nie, as jy nou sê hierso is 'n koorde vierhoek want daar's 4 punte op die sirkel, sal dit heeltemal reg wees. Maar jy kan hom nie gebruik nie en jy kan hom nie gaan toemaak om nou iets met hom te kan doen nie. Die inligting wat hulle vir my gee is daai loodreg en daai wat halveer, dan sê hulle OE is 4 cm en hulle sê OF is 3 cm en dan sê hulle AB is 8 en hulle as daai hele stuk nou 8 is, dan is dit mos 4 en 4. Het ek enige stelling gebruik om dit te doen? Nee, daar was common sense. Okay, so jy hoef dit nie te bewys nie. Die rede hoekom ek dit sê is jy gaan nou sien, jy moet versigtig wees en seker maak jy het alles bewys wat jy moet bewys. Hulle wil op die ou einde die lengte van CD hê. Nou die ideaal sal wees as jy nou hierso kan Pythagoras doen, want jy het 'n 90 grade hoek en jy het een bekende sy. Om op 'n manier Pythagoras te doen, dan kan jy daai sytjie kry. Okay, stem julle sommer daarop. Maar ek het nou net een sy. So nou kan ek kyk by die ander driehoek, want onthou al die radii is dieselfde lengte. So as ek by hierdie driehoek 'n radius se lengte kan bereken, dan vat ek net daai lengte so oor na hom toe. Nou in hierdie driehoekies het ek 2 bekende sy, maar ek het nie 'n 90 grade hoek nie. Maar ek kan 'n 90 grade hoek bewys. En dan gaan jy dit moet bewys. So, kom ons gaan gou vinnig doen. Ek sê net daarso ek werk nou in driehoek DAB. En jy kry nie punte vir hierdie goeters wat gegee is nie, hoor? So dis nie noodsaaklik dat dit daar is nie. Ek skryf dit net dat ek kan sien wat ek daar reeds het en wat ek nodig het.
So ek weet om Pythagoras te doen is twee bekende sy in 'n 90 grade hoek. Nou sien ek het een sy, hy's 3 cm. Dis gegee. Ek het nog 'n sy, hy's 4 cm, dis gegee. Ek het nou net gesê, dis nie nodig nie, maar ek doen dit net om seker te maak, ek mis nie iets nie. Verstaan jy? Jy kry nie punte daarvoor. Jy sal by hierdie, ek gaan jou nou sê by hierdie som waar jy punte kry. Hier is jou eerste punt. So ek sê OF is loodreg op AB, die lyn van die middelpunt halveer die koord. So jou antwoord en jou rede, eerste punt. Nou het ek twee bekende sye en 'n 90 grade hoek. Dis hoekom ek daai geskryf het om te sien. Het ek nou alles wat ek nodig het om te kan Pythagoras doen? En ek het. So nou doen ek net Pythagoras. Daar kry jy kry net vir jou antwoord saam met jou rede Pythagoras jou tweede punt. DAB. Dis maar net ek het maar net jy kry nie wat het ek al geskryf? OAB, sorry. Ek het net dit geskryf vir klas dat jy weet waar ek nou werk. Alright, so wat ek nou het op hierdie stadium is ek die lengte van daai sy huis 5. As ek nou vir Isabella gaan sê daai sytjie is 5, sal sy weet daai sytjie gaan ook 5 wees? Nee, dit is nie common knowledge nie. Dis jou kennis. Okay. So nadat jy gesê het OB is 5, gaan jy ook moet sê dat OC is 5 en vir watter rede? En daar is jou derde punt, radie. So nou gaan ek weer 'n paar goed skryf wat gegee is, want ek gaan nou check of kan ek op Pythagoras doen in die tweede driehoek. In die tweede driehoek het ek dan OC se lengte. Ek het OE se lengte, dit is gegee. Dan kort ek 'n 90 grade hoek, dit is ook gegee. So jy kry nie punte daar nie. Dan kry jy weer 'n punt vir jou CE se antwoord met jou rede Pythagoras. Dis jou vierde punt. Nou as ek nou CE het, hoe kan ek CD kry? Hoekom? Wie sê so? So jy gaan dit moet bewys. OK, so moet hom nie net verdubbel nie. Dit is rarig. Hoekom ek hom so volledig so doen, want ons almal doen dit. Jy aanvaar dit as vanselfsprekend en dit is nie. OK, soos ek sê CE is gelyk aan die ED want is die lyn van die middelpunt is loodreg op die koord en dan weet ek CD is gelyk aan 6. Die lyn CD se lengte. Ja, ons vyfde punt, sesde punt. Juffrou, wat as jy, kom ons sê jy kom in 'n toets en jy is nou al voor dit en jy ken jou werk en jy wil bewys jy ken jou werk en jy doen hierdie hele som en dan vergeet jy wat was die vraag. Dan gaan lees jy maar net weer. Maar die vrae, jy gaan sien by die eksamen vrae, dit is nie so nie. Hierdie is soos letterlik een stelling wat daar plaasgevind het, maar hy kom so min voor dat ek wou net graag gehad het ons moet hom sien. Jy gaan nou sien vraag 3, 4 en 5 is eintlik meer soos wat jy dit kan verwag. OK, kan ons vraag 2 doen? Het vraag 2 'n middelpunt? Ja, so ek het middelpuntstellings. Ek sal nou kyk watter van hulle is daar. Het vraag 2 'n koorde vierhoek? Dis 'n ja en nee antwoord. Hy het 1 2 3 4 punte op, maar hy's nie 'n toe een nie en hy's ook nie 'n crisscross een nie. OK. En dan baie belangrik wat ek net wil hê, jy moet seker maak jy sien A B C O is nie 'n koorde vierhoek nie. So baie keer wat jy dit daar wil doen is jy dan sê B1 en daai A is dieselfde grootte, maar dit kan nie wees nie want dit is nie 'n koorde vierhoek wat jy kan sê gelyke koorde gelyke hoeke nie.
Okay. Hulle sê vir jou BO is loodreg op OD, daar's hy, daai 90 grade hoek wat hulle vir jou gee. En dan sê hulle AE is gelyk aan EC en hulle sê vir jou daai hele groot hoek is 116. Ek dan nie dit gesê nie, maar julle almal kan sien daar's nie 'n raaklyn ook nie, nê? Okay. Nou, so ons het letterlik net middelpunt. Nou met daai inligting daarin ag geneem, sê gou vir my of sien jy dalk iewerste 'n lyn van die middelpunt wat op 'n koord is en dan is daai lyn of loodreg of hy halveer die koord. OE halveer vir CA. So daar is stelling 1. Ek gaan met saggies en potlood daarin sit, maar ek moet hom nog bewys. OK. Is 'n bewys wat ek moet doen. Die tweede stelling van middelpunt is die hoek by die middelpunt en die hoek by die omtrek. Is daar 'n hoek wat gevorm word by die middelpunt? Sien julle almal hom? Dis O1 en eintlik O2 ook. Daai en eintlik O1 en 2 saam op. BD maak daai hoek daar. AD maak daai groot hoek daar en AB maak daai hoekie O1 daar. Nou tussen daai 3 wat ek nou gesê het, AB, BD en DA. Sien jy DA maak nie nog 'n hoek nie. Hy het net daai hoek gemaak, so ons kan hom nie gebruik nie. BD dieselfde, hy maak net een hoek, hy maak nie nog 'n hoek nie. AB maak hy nog 'n hoek. Sien julle hy doen? Hierso maak hy 'n hoek by die middelpunt en dan maak hy nog 'n hoek by die omtrek ook. OK. Maar wees versigtig. Ek het hulle nou dieselfde ge-highlight. Moenie dit doen nie. Is daai twee gelyk aan mekaar? Wat is hulle? Die een is dubbel daai een. So ek gaan vir hom 2 kruisies gee. Net laat ek hom sien. OK, is daar 'n deursnee? Nee, daar is nie 'n deursnee nie. So daar's ook nie 'n hoek en 'n halwe sirkel nie. So dis basically net stelling 1 en stelling 2 en dan alles van driehoeke. Is fair game want daar is 'n klomp driehoeke daarin. Nou die eerste hoek wat hulle vir jou vra is hoek C. Nou C is nie by die klomp waar ek antwoorde het of waardes het nie, sien julle dit? Maar die een waarna hy connected is, hy is daarso waar daar 'n antwoord gegee is. Nou as daai hele hoek 116 is en daai hoek is 90, dan kan ek mos nou daai hoek gaan uitwerk. Hy is 26 sonder enige bewys, sonder enige meetkundige stelling, weet ek hy gaan 26 wees. So ek gaan begin. Weereens, jy kry nie punte vir die gegee nie, dit hoef nie daar te wees nie. AOD is 116 gegee, BOD is 90 gegee, AOB is 26. O1 ja. Jy kan daar net geskryf het O1. Dis fyn, hy's O1 of hy's AOB. Janai, wat het jy nou gesê? 37. Hoekom? Want die hoek by die omtrek is 2 keer. Die hoek by die middelpunt? Baie mooi. C is 13, die hoek by die middelpunt is 2 keer die hoek by die omtrek. OK, nou die volgende een wat hulle vir my vra is hoek ABC. Nou dit is hierdie hele hoek hierso. Met die grootte hier. Nou julle, daar's verskriklik baie kinders. Baie. Wat in 'n toets sal sê daai hoek C en daai hoek A is dieselfde grootte omdat daai sye gelyk is aan mekaar. Is dit so? Nee. Dit moet mos nou die bene wees wie se voete gelyk is aan mekaar. Hierdie as jy dit sê, dan lyk dit so, dan sê jy okay, as daar 'n punt in die helfte is, dan beteken dit daai twee is ewe lank.
of ewe groot. Dit is mos nie so nie, nê? Okay, so wees versigtig om nie onwaarhede te sê nie. Nou, die probleem met dit is nou, hierdie sye is ook nie gegee dat hulle gelyk is aan mekaar nie. So jy kan nie direk in daai driehoek tot by daai hoek uitkom nie. Maar hierdie driehoek is in 2 ook gedeel. Wat dit bietjie makliker maak. So ek het nog daai secret wat ek kan gaan bewys, nê? Wat ek dink is 'n goeie ding om nou te bewys, dat hy 90 grade is want die lyn van die middelpunt halveer die koord. As ek hom het dat hy 90 is en daai hoek is 13, kan ek B1 mos gaan bereken. Hoe gaan ek hom bereken? Buitehoek van dit. Sien julle hoe vinnig tel julle dit op wat ons nie meer aangrensende binnehoeke, binnehoeke van 'n driehoek wat nie. Daai 90 grade is die buitehoek en daai is die teenoorstaande binnehoeke, so ek kan hom bereken. Right, nou probleem. Nou is die probleem B2. Kyk gou vir my of jy 'n plan kan sien hoe ons B2 so groot kan kry. Ek het gou boeke stoor toe en dan gaan kry net gou die Engelse klasse papiere Ronel het 'n min afgerol asseblief. Sê juffrou Salmay, sy het my nou laat weet sy staan want sy het per ongeluk 'n foutjie gemaak. Nee. Jy kan nou 'n vraag antwoord. Geen net 2 ek sit almal net gaan nog bietjie kyk. B1 is 77 ja. Ek wag, ek het gesê Johan kan hom antwoord raai. Johan, ek sien hier 'n paar hande wat opgaan, so dit lyk my julle het hom. Dat is hoor. Okay, maar dan moet A en D hom gemaak het. Sien jy? Dan AD maak daai hoek, dan moet AD daai hoek maak. Daai werk nie. Maar nee, jou hand is volgende op. Kyk, hy halveer net daai 2. Dit beteken nie noodwendig daai 2 is ewe lank nie. OK. Dit kan so wees, maar dit is nie altyd so nie. So dis nie 'n standaard afleiding wat jy kan maak nie. Wag, Omri se hand was eers op. Nee, kyk nee. Yes. Wie sê hy halveer vir B? Hy halveer daai lyn. Hy halveer vir AC, hy halveer nie vir B nie. OK. Kan ek dit uit julle misery uitsit? Wag, Lily het sy hand is halfpad op. Yes, hulle almal is 90 daar. So dan kan ons E3 is oor 1 is gelyk aan daai C Daai. ja. OK. Net tot daar. OK, hy gaan ons nog nie help nie. Alright. As jy ooit 'n vraag begin en jy het 'n middelpunt. Baie dankie. En jy sien daar's lyne van die middelpunt af. Dan gaan highlight jy die radiusse. Want as jy die radiusse sien, dan moet jy sien daar's 'n gelykbenige driehoek. Dis hoekom Johan ek gedink het jy het hom toe hom gesê want jy het nou presies oor dit gevra. Hoor jy my? OK. So, hoor die plan. Ek gaan sê 180 minus 26 en dan my antwoord deel ek net met 2 want dit is 'n gelykbenige driehoek. En dan kan ek daai 2 hoeke bymekaar tel. Nou, almal van julle wat wou gesê daai 2 hoeke is dieselfde grootte, dit gaan uitwerk dat hulle dieselfde grootte is, maar dit is nie iets wat jy kan aanvaar nie. Dit was nou maar net toevallig in die ene. Toe daar's ons hy. Ek het eers gesê nadat ek daai 13 bewys het, toe sê ek OE is loodreg op AC, is die lyn van die middelpunt halveer die koord. Daarom is hy 90 grade.
En toe kry ek B1 is 77 met die buitehoek van die driehoek. Dit was tot en met daar wat ons gesê het is maklik. Toe sê ek B2, hoek B2 is gelyk aan hoek BAO as gevolg van die radiusse. En toe sê ek 180 minus dit gedeel deur 2 en ek plus hulle toe bymekaar. Sorry. Hulle kom kwart voor uit. Kwart voor. Ja. Okay, wat sien jy by nommer 3? Is daar 'n middelpunt? Is daar 'n kwadrivierhoek? Is daar 'n raaklyn? Nee, nie 'n raaklyn nie. Okay, kom ons verminder hulle nog 'n bietjie. Is daar 'n lyn van die middelpunt wat op 'n koord is, maar dan word daai koord eider gehalveer of hy's loodreg? Nee. So kan jy sien, kyk dit gou hier, hierdie OB is 'n lyn van die middelpunt en hy is op 'n koord. Maar omdat hulle nie een van die twee goeters gee nie, is dit niks. Dit is die stelling 1. Okay, so stelling 1 is uit. Is daar 'n hoek by die middelpunt wat gevorm word? 'n Hoek by die middelpunt word gewoonlik deur twee radiusse gevorm. So sien julle daarso is ene by O1 en ook by O2. Right. So daar is hoeke by die middelpunt en dan daai ma en pa AC wat vir die middelpunthoek gemaak het hy nog 'n hoek op die omtrek somewhere gemaak. Ja, as dit en CB wat daai hoek O2 gemaak het hy nog 'n hoek op die omtrek gemaak. Ja. Okay, alles wat ek nou vir jou wys gaan jy nie noodwendig gebruik nie. Ek wys dit vir jou wat jy alles kan sien. So stelling 2 is definitief daarin. Is daar 'n deursnee? Daar is. En 'n deursnee beteken 'n hoek en 'n halwe sirkel. So wat se hoek is 90 grade dan nou daar? Dit gaan die hoek wees wat oorkant die deursnee is. C. Sien julle hom? So stelling 3 is definitief hierin. Okay, by die koorde 4-hoek is daar 'n kriskros aan die gang. Die koorde 4-hoek kriskros hy. So. Dan is dit mos gelyke koorde, gelyke hoeke want hy kruis so. Is daar 'n gekruising? Ja. So daar is 'n stelling 4. Sê gou sommer net so vinnig uit die face uit. Watter hoeke gaan dan gelyk wees aan mekaar as gevolg van die kriskros? B en D en onthou hy gaan altyd aan die ander kant toe ook. A2 en C3. OK. As jy kyk nou na hierdie koorde 4-hoek, omdat hy nie toe is nie, kan jy nie die teenoorstaande hoeke van 'n koorde 4-hoek gaan gebruik nie. Hierso is 'n volledige hoek, maar sy teenoorstaande hoek is oop. So dit help nie. Daar's 'n volledige hoek, maar sy teenoorstaande hoek is oop, so dit help nie. Is daar 'n extension na buite toe om 'n buitehoek te kry? Nee. So van die 6 wat ons kon gebruik het, is daar letterlik net 3 stellings moontlik in hierdie ene, saam met al die driehoekeienskappe. Okay.
So as jy hierdie som begin, as ek vir jou kan aanbeveel, soos wat ons nou dit gedoen het, elke dingetjie wat jy raak gesien het, byvoorbeeld jy het gesien B en D is gelyk aan mekaar, dan gaan wys jy dit vir jouself op 'n maniertjie. Ons het gesê A2 en C3 is gelyk aan mekaar. Either jy wys dit met verskillende goetertjies of jy gebruik jou kleure. Gaan wys jou radiusse sodat jy kan sien waar is gelykbenige driehoeke. Alles. Juffrou, ek kan nie sien hoe D en B gelyk saam OK. Hier is die ma en die pa A en C. Hulle een kind is D. En A en C het ook 'n ander kind, hulle kind is B. So dis daai stelling 4 wat ons bewys het as daai die middelpunthoek is, né? Is hy mos 2 keer so groot soos daai een. Die middelpunthoek is 2 keer so groot soos daai een. As daai ook nie daar was nie, is daai die middelpunthoek en hy is dan die omtrekshoek, so hy is 2 keer so groot soos daai een. So dit beteken hulle twee moet dieselfde grootte wees. Kyk gou hier, ek wil jou gou iets wys. Tussen die Maar juffrou, daai lyn, dis lyn AD en lyn AB wat dan maak. So dit hoef nie Nee, die lyn wat hom maak is AC. AC, hy word gebore uit AC uit. So hulle het 'n punt gevat, daar's A, hulle verbind hom net soontoe. Daar's ons AC, hulle verbind hom net soontoe. So juffrou, hulle het net een lyn in. Hy moet net die een onder hom wees. OK, onderspan. Onderspan. Kyk gou hierdie een. Wie is dit jy, Giselle? Pluk. Asseblief. Kan nie. O1 is 2 keer so groot soos D. Ja, want dit is die hoek by die middelpunt. As hy is so groot en hy is so groot, want daar is die hoek by die middelpunt en die hoek by die omtrek ook. OK, kyk julle, die triek is regtig, alles gaan oor wat hom onderspan. Maar die sketse is ook fout Yes. Hoekom is A2 en C3 dieselfde? Selfde rede. Wie's A2 se ma en pa? B en D. Dit maak nie saak nie, hulle is net nie getroud nie. Mamas en papas kan kinders hê as hulle nie getroud nie. Daai mamma en pappa is getroud, daai mamma en pappa is nie getroud nie. Hulle word gebore uit hom uit, hy word gebore uit hom uit. Maak nie saak nie, dis nog steeds hulle vasmaakpunt. Dis so sê net maar. Hoor gou hier. Lily had een spasmiteit van julle aangespreek. Nou sien julle vir my die tyd. OK, ek mag in 'n sirkel beweeg. Verstaan jy? Ek mag in 'n sirkel beweeg. Al loop ek hier, gaan die hoek wat gemaak is dieselfde grootte wees al loop ek hier. Nou as ek julle toue los. Daai tou van julle. Maar julle hou my nog steeds vas. Does it make a difference? Nee. So die mamma en pappa hoef nie getroud te wees nie. Ek is as daai D en B moet eers ontdek wees en dan sê dit Kyk, so hierso is daai skets op bord. In die regte lewe trou eerder, hoor? Dis dieselfde koord of boog, sê ons. Dis 'n boog. Kyk. So ek soek nou die ding wat ek vir jou wil wys nog die hele tyd. OK, dis hierdie ene. So kyk gou hierso, daarso is die ma en die pa of daai lyn daar was of nie daar was nie. Hulle sou presies dieselfde plek gestaan het. En dis ek is nou daai ene wat met die tou soontoe loop. Nou loop ek met die tou soontoe, nou loop ek met die tou soontoe. Maak nie saak waantoe ek loop, solank ek binne in die sirkel bly.
gaan die hoekgrootte dieselfde wees. Juffrou, so trek vir opval. Die twee, daai twee, gaan daai dan dieselfde en daai dan dieselfde, né? Van hier af, daai 2 en daai 2 is dieselfde. Kyk gou, wag, kom ek staan hier verby jou. Ek is confused. Hierso is B en C, hulle is nou die mamma en pappa. Hulle het daai kind, hy is dieselfde grootte as daai kind. En daai twee, daai een, en daai. Mooi, so daai twee is dieselfde, daai twee is dieselfde, daai drie is almal dieselfde. En dan moet jy dieselfde maak. Right. Ja, nee, verstaan jy? Wat verstaan jy nie? Kyk, daar's hulle, dit wat uitkom baie onderspanning. Kyk, as ek dit net gebruik en maak daai lyn, dan gaan ek iets verskil maak. Van daai hoek is 'n groot verander. Nee, so op daai lyn daar is nie, daar is nie. So daai lyn 1B is tussen die mekaar staan en die tyd. Ja, ek is hierdie wat rondloop. Ja, maar as jy nog iemand wat kinders kry. Is Lily en Nat. Wat sê? Ek het net kinders gekry. Ja, ek is reg. Dankie jou. Kyk. So, wat hulle conclusie is dat is wat hy die lyn wat hy het. Die stelling sê hoeke wat dieselfde koord of boog onderspan word. So hierdie is 'n koord en hierdie is 'n boog. So jy doen 3 Eerder die dit. Kyk. Maar almal as die nie daar was nie, kon daai lyn nie daar gewees het, reg? As een nie daar was nie, dan kon daai lyn nie daar gewees het. So as gevolg van hierdie twee punte wat ons so verbind, die sirkel daar, is al gemaak. So X en Y gaan altyd 10. Almal 10. En daai een van 20 wees al is hy nie toe nie, en daai een van 15 wees al is hy nie toe nie. Maar net so frustrerend maak as omdat hulle al
werk nou. B. B is daar. Bella, jy moet fluister. B is daar. Kyk, en dan B skryf. D skryf. Daar is skryf. En D is B. Wat sal dit? Julle hoef nie vir haar te kyk nie, sy doen net haar som daar. Ag, kom maar ek doen wat jy doen. As jy vashak of wil jy, ek moet net kyk of jy op die regte spoor, kan jy jou hand opsteek, ek sê kom help. Oep, ek kom nie net. Hierso hoe hulle sê koordbreedte is gelyk aan koord. Dit beteken dat hierdie eens gelyk aan daai is, soos die lengte. Koord, BC, ja, daai stukkie en daai stukkie is dieselfde lengte. So dit beteken die hoeke wat hulle onderspan Okay. gaan gelyk wees aan mekaar. Watter hoek onderspan BC? Ek wil net geweet of dit gelyk Okay. is. Yes. Stelling vir definieer, jy gaan gee as ons gelyke orde verstaan gelyk. Hier is dit dit is Dankie, did everyone get? Dankie. Juffrou gaan ons huiswerk kry. Ja. Jy het 'n blokdag. Nou ma, wat doen jy dan die middag voor jy dit leer? Ah, ons juffrou vraestelling uitwerk. jy gaan wiskunde huiswerk kry as jy daaroor wil moun dat jy mos sommer vandag kom dat ons uitsoek voor die naweek begin. Hierdie is nie eksamen nie, dis 'n toetsreeks. So hoor gou wat ek vir jou sê, dit is al hoekom daar is wat jy spesifiek iets skryf is dat 2 onderwysers nie op dieselfde dag vir jou iets laat skryf nie. Die toets is 'n uur lank, max 'n uur en 'n half. Dis soos 'n klastoets, 'n kwartaaltoets.
jy hoef nie. Maar wat is dit dan sê? Dit is reg. So wag dat ek gou kom kyk hoe is wat jou plan daar? Juffrou, so vir jy het gesê baie is dat jy dis 'n rapid line is by die deur. Maar daar is baie net so gesê, uiteraard. Kyk, die hele trek van hom is dat daar toe die standpunt. So op jou gebruik die byhou, dan gaan jy net omdat as jy daar in kom bereken nie, dan moet jy bestaan. Nee, jy kan net skryf. Jy kan net skryf oor Korea. Dit is gelijk wat jy moet doen. Nee, moenie nou dop nie, hoor. Ek kan maar wag net eers en sal sien as die klok lui, dan gaan ons op die huis toe nie. Dan kan jy gaan kyk of sy daar. Maar ek dink sy's nou almal toe van op die dat dit gaan. Kyk. Kubieke sentimeter. Daai daar is 89 mm is Hoe kan 'n halwe sirkel? Lyk so? Ja. Is daar nie finansies vir juffrou? Ja. Los vir nie 'n sirkel uit. Los vir nie die binnekant van die sirkel. Vir die naam van die Ja. Kry jy dit nie? Het jy al iemand dit tissue? Ja. Kry jy iemand dit nie? Hierso. Hierso? Dit bly maar net so, maak moenie worry nie. Sy het, dis kom dit so lyk. Aneta het dit oor dit skoon kom.
en 3 by. Nee, A T C. O, so net daai Daai. binne. Okay. Okay, daar binne. Ja, of hy hierdie jy kan jy kan alles doen met al die dag en jy kan Dan gaan ek die antwoord net so. Hoe bedoel jy? daar by C ek so dit ek sê A1 plus O1 plus C is Toe sê ek eers O is gelyk aan OC is gelyk aan A1. Toe sê ek daar is A1 gelyk aan C1. As jy ietsie vroeër bewys het, nê, of vroeër neergeskryf het, maar jy het dit nou nodig, nê? Dan kan jy net sê maar jy het al gesê daai hele hoek C is 90 grade. Argument soos al wil jy dit vroeër gesê, maar nou wil jy dit weer gebruik. Dan sou ek aanbeveel jy sê C is 90 grade bo bewys. Oh, hier is jy, né? Dis 'n baie lekker van huiswerk doen. Wag, wat is dit? O, my seun. Juffrou, om A1 uit te werk. Ons het gesien hierdie is 'n hoek by die middelpunt en hierdie is 'n hoek by die omtrek, maar ons het nie een van hulle. Okay. Sien jy daai dingetjie wat jy daar gewys het? Ja. Dit beteken elke hoek wat daai koord of daai koord onderspan gaan dieselfde grootte wees. So jy soek daai in. Watse hoek onderspan daai in?
Wag juffrou, ek is nou nie by nie. Okay, kyk, ek het vir jou in die hand hoe gou ietsie was. Kyk gou hierso. Hierdie stelling 4 gelyke koorde, gelyke hoeke. Al is dit 2 verskillende driehoeke. As daai stukkie dieselfde lengte as daai stukkie is, gaan die hoeke wat hulle onderspan dieselfde grootte wees. So onthou jy by daai een voorbeeld van gister het dit ook gebeur dat hulle in 2 verskillende sirkels ewen was. As daai en daai dieselfde groot lengte is daai en daai dieselfde grootte. So nou gaan kyk jy wat jy met daai inligting doen. Daai ene en daai ene is dieselfde lengte. So watse hoek onderspan hy? Vir hoek A2. Watse hoek onderspan hy? A1. So A2 is of ja, dankie. Ek dink sit julle almal gou dan wys ek gou vir julle want Kylen het dit ook nou gevra en dan was daar nou nog 'n vraag daaroor. Is dat aan? O, toch maar. Die hoek by die middelpunt. Ja, maar dis 'n reguit lyn, so jy hoef niks te bewys dan nie. Okay, kyk gou hierso julle. Dis 'n afleiding oor stelling 4. As dit hierdie het te doen met 'n vraag by vraag 4. Is dit 'n refleksie ding? Weet. Okay. So julle weet die koord wat dieselfde hoek onderspan of wat verskillende hoeke onderspan, daai hoeke gaan almal dieselfde grootte wees, né? Nee? Nou wat ook kan gebeur is hulle kan dit vir jou in 2 verskillende driehoeke gee. So hierdie koord en daardie koord is dieselfde lengte. So wat ook al hy onderspan en wat ook al hy onderspan, gaan dieselfde grootte hoeke hê. So ons het 'n voorbeeld gehad amper soos hierdie een wat jou driehoeke in 2 verskillende sirkels was. Onthou julle hom? Né? Nee? Dis ons raai maar omdat daai stuk dieselfde lengte is as daai stuk en die sirkels dieselfde grootte was, is daai hoeke dieselfde grootte. So, as ek vir jou hierdie ene wys en ek sê vir jou daai hoek is 15. Hoeveel gaan x wees? Hoekom? Want die koorde is gelyk aan mekaar. Gelyke koorde onderspan gelyke hoeke. Nou wat hulle vir jou hierso gee by hierdie ene, is hulle sê vir jou hierdie koord hier onder BC en hierdie koord CT is dieselfde lengte. Dit gaan beteken die hoek wat hy op die oorsprong onderspan en die hoek wat hy op die oorsprong onderspan gaan dieselfde grootte wees. Ek wil net vir jou sê vraag D by nommer 4. Wil jy C2 moet bereken, gaan jy 'n hele paar ander hoeke dalk moet bereken, hoor?
Ja. Daar het waar ek vra bereken jy 1 plus B2. Dit is mos Dis die twee hoeke saam. ja. Nee, wat? Maar jy moet nie elke dag so doen. Ah.